Goedemorgen, broeders en zusters. Ons Here dankbaar dat ons hier bij elkaar mag wees. En dat hij ons ook gelei, dat hij ons ook gelei en bewaar het als kerk van Christus, om vanochtend eredienst te kan hou, saam met elkaar in die teenwoordigheid van ons Hemelse Vader. Voordat ons bij die afkondigings begin, gaan ons saam sing uit skrifbruiming 17:2 of skrifbruiming 18. So net die aandag daarop let dat ons oraliste vanmorgen met verlof is, en om een aflosoralist te krijgen, in hierdie tye is nogal een skaars saak. En ons gaan daarom vanochtend op muziek sing wat ons afgelaai het. Let maar net op dat tussen die twee verse is daar een redelijke lang rusttijdperk. Ons is niet gewoon daaraan nie, ons oralist het nie so'n lang rusttijdperk tussen verse nie. So ons wil dadelijk begin sing wanneer die een vers voorbij is. Let maar net op, hy speel af, dan gaan hy dood en dan begin hy weer. So dit is maar so 'n bietjie ongewoon voor ons, maar ons is seker, ons sal dit ook saam so kan sing tot eer van die Here. En ons gaan sing skrifberuiming 17:2 of skrifberuiming 18 in die ou numering. Ons sing dit op die melodie van Psalm 134. Ons sing verse 5 en 7. Kom dan tot my, o almal wat vermoeid is en zwaar belas. Ek gee rusplek vir die voet waarvoor daar nergens rusplek was. Skrifbruiming 17:2 verse 5 en 7. Ons afkondigings, die collectus, die blauw sakkie is die liefdesdienst, die silver sakkie is vir die theologische studentenkas. Dan let ons net die aandacht daarop dat katekisasie weer DV volgende zondag begin. En ons roep die mensen op, vir elkeen wat nog inskakel, om weer die eredienste te begin bywoon. Ons sien self dat dit meer oopgestel is, ons kan met gemak allemaal die by mekaar kom, dat die infectiekoers tans geweldig laag is. Indien ons onszelf veilig hou hier binnen die eredienst, dan kan ons redelijk ook met vrijmoedigheid hier bij elkaar komen en ook al die protocolle handhaaf. So asseblief die kerkraad doen een oproep om iedereen elk van die wat nog bij die huis is, om weer die eredienste te begin bijwoon. Dan DV hervat ons aandienste ook weer volgende zondag. Ons gaan om 6:00, dis die nieuwe somertye, om 6:00 hier by mekaar kom, en ons roep u ook elkeen op om die aandienst bij te woon. Dit is ook nog een geleentheid waar tijdens ons die Here kan loof en prys en ook naar sy woord kan luister. Ons is saam met sister Bertie Tenissen dankbaar, wat die DV woensdag 86 jaar oud wordt. Mag die Here haar nog dra en sien in haar rijpe levensjare, en mag sy nog in haar dienswerk die Here ook verheerlik.
Daar is thee en koffie na die eredienst in die saal. Let maar net op dat die kracht om 10:00 afgaan. So indien jy nog een warm kopje thee of koffie wil hee, dan moet jy dat maar gauw maak om daar uit te komen. En dan bestellings vir die GKSA Almanak 2022 kan bij broeder Hans in die kantoor geplaas word, teen R96 per exemplaar. Jy kan het ook elektronisch oorbetaal, dat net die naam en van en Almanak aan, dat broeder Drian ook net kan weet waar teen om dit te allokeer. Die heeft je volgende zondag, die 17e, is die laatste dag wat bestellings geplaas kan worden. Je kan ook die week, loop van die week, vir broeder Hans contact om die bestellings te plaas, of je kan voor mij ook maar contact om dit te plaas, en die nie dalk nie Hans' nommer het nie. Dit voor ons afkondigings. Ons gaan naar die woord en met die seën groet, die Heere saam loof met die woorden van Psalm 89, ons sing verse 1 en 3. Die hemel loof, o Heer, die wonderbare mag. Die engele prijs die trouw en die waarheid dag en nacht. Want in die hemel is daar niemand die gelijk nie. Geen seraf wat voor u die vleel nie moet strijk nie. U is groteliks gedig, u is bekend. U is eindeloos in vermoe, die almag strek tot verby ons menselijke verstand. U onverbreekbare trouw omring u voor hulle oe. Psalm 89, die eerste en die derde vers, na die woorde met die seën groet. Ons hulp is in die naam van die Here. Hy het die hemel en die aarde gemaakt. Hy laat vaar nooit die werken van sy handen nie, maar hy sal getrouw bly tot in eeuwigheid. Amen. Genade vir julle en vrede van God onze Vader en die Here Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Geest. Amen. Ons gaan naar ons geloof saam bely in die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Geest.
Hij wat onszelf in zijn woord volmaak en duidelijk openbaar, zodat ons mag belijden. Kerk van Christus, belijden jullie hart soos volg, en weet verzekerd, die die Gees is jullie deel van jullie belijdenis. En kom jullie belijdenis ook die die werk van die Gees in die woord uit ons naar voren. Ons geloof in een God, die Almachtige Vader, die Skepper van hemel en aarde, van alle zichtbare en onzichtbare dingen. En in een Heere Jezus Christus, die ingebore Seun van God, voor al die eeuwen die Vader geboren. Hij is God uit God, licht uit licht, ware God uit ware God, geboren niet gemaakt niet, een in wezen met die Vader, door wie alles tot stand gekomen het. Hij het terwille van ons mensen en ons zaligheid uit die hemel neergedaal en het door die Heilige Geest uit die Maagd Maria vlees geword. Hij het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hij voor ons gekruisig, het hy gelei en is hy begraven. Op die derde dag het hij volgens die skrifte opgestaan en het hy naar die hemel opgevaar. Hij zit aan die rechterhand van die Vader en hij zal met heerlijkheid terugkomen om die levendes en die dooies te oordeel. Aan zijn koningskap zal daar geen einde wees nie. Ons geloof in die Heilige Geest wat die Heere is en levend maak. Hij gaan van die Vader en die Seun uit en hij wordt samen met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hij het door die profete gesprek. Ons geloof in een heilige algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop wat herinner aan die vergifnis van die sondes. Ons verwacht die opstanding van die dooies en die leven van die toekomstige bedeling. Amen. Ons gaan nou saam luister naar die wet van die Heere. En ons sing daarna op Psalm 34, die 7e en die 9e vers. God wend sy aangezicht teen hulle wat sy bevel weerstaan. Hy laat hulle naam met hulle vergaan, die hoogste strafgerig. Maar hy sien gunstig neer, met genade sien hy neer, kyk hy na die regverdige geslag. Hy neig sy ore tot hulle klag en red hulle altyd weer. Psalm 34 sing ons nadat ons geluister het, na die wet van die Here. En ons gaan luister uit Deuteronomium 5 vanaf vers 6. Die Here het gesê, ek is die Here je God wat jou uit Egypte land uit die plek van slavernij uitgelei het. Jy mag naast mij nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou gesneden beeld van een God maak nie. Enige afbeelding van wat in die hemelruim daarboe of op die aarde hieronder of in die waters onder die aarde is nie. Jy mag voor hulle in aanbidding nie buig nie, en jy mag hulle nie dien nie. Want ek, die Heere God, is een besittelike God, wat kinders laat boet vir die sondeskuld van ouders, selfs die derde en vierde geslag van hulle wat my verwerp. Maar trouwe liefde bewys aan duisende, aan hulle wat my lief het, en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Heere God nie misbruik nie, want die Heere sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Hou die Sabbatdag heilig, soos die Heere God jy beveel het. Sies, dan moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is een Sabbat ter ere van die Heere God. Jy mag dan geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, jou slaaf en jou slavin, jou bees en jou donkie of enige van jou dieren nie, ook nie jou vreemdeling wat bij jou is nie, zodat jou slaaf en jou slavin kan rus soos jy. Jy moet onthou dat jy ook een slaaf was in Egypte land, en dat die Heere jou God jou met een sterke hand en een uitgestrekte arm daar uitgeleid het. Daarom het die Heere jou God jou beveel om die Sabbatdag te vier. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied soos die Heere jou God jou beveel het, zodat jy lang kan leef, en zodat het met jou goed kan gaan op die grond wat die Heere God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, ook nie sy saaigrond, sy slaaf en sy vin, sy bees en sy donkie, of enig iets wat aan jou naaste behoort nie.
Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, Heere, U loof ons van goedertierenheid. En dit is U goedertierenheid wat maak dat ons U kan loof, Heere. U skenk ons genade. U is goed vir ons. En die goedheid is sonder einde en sonder perk. U stort U genade uit oor wie U dit wil uitstort. En U is barmhartig oor wie U barmhartig wil wees. U is God, Heere. U sal doen soos wat dit U behaag. U het nie die goedkeuring van mense nodig nie. Wie het U gaan raad vra toe U die aarde geskaap het? By wie het U gaan hulp soek toe U alles uit niks geroep het? U alleen, Heere, het geskape. U alleen het besluit uit niks. Sal daar voorwerpe van heerlijkheid na vore kom. En hierdie heerlijkheid, Heere, straal uit elke liewe gedeelte van U skepping uit. Alles verkondig U almag. En so mag ons dit beleef, Heere, dat U reën geskenk het. Milde reën wat die dorre aarde na 'n winterdroogte gevoed het en versterk het. So vinnig verander die landskap. En so heerlik is U versorging oor al wat lewe. Elke groen blaartjie wat uitspruit na hierdie reën, die veld wat begin verkleur dat daar kos vir die dier mag wees. Dit gee stof om U te mag loof. Ag Here, dankie dat ons mag sien, dit is U hand. Dat U dit aan ons openbaar het. Daar is geen verpligting op U gewees om Uself verder aan die mens bekend te maak nie. Ons wat wederstrewig is, ons wat sondig is, hardkoppig is. Watter guns kan ons ooit in U oë vind? Dat U besluit het om Uself aan ons te openbaar, maar alleen uit ewige mededoe het U dit besluit, ons mag U ken, en ons mag U lief hê, ons mag glo. Hierdie heerlikheid het ons vanoggend beleef, toe ons as gemeente saam kon bely het as een kerk, ons glo in U. En so is het ons geloof wat ons aan mekaar bind. Die geloof wat U in elkeen van ons harte werk. En so maklik kan hierdie eenheid ook begin krummel en kraak. So maklik kan ons mens wees afbreek. Gee Here dat ons dan met mekaar ook in die geloof sal werk, soos wat U in U troue liefde met ons werk, dat ons mekaar in die geloof sal wys op U almag en op U eise. Daardeur mag ons bou aan kerk en koninkryk, dat het nie om onsself draai nie, maar die basis van U kerk, die rots, is Christus. Gee dat ons hom sal reg dien en eer, sodat hy die basis, die middelpunt sal wees, vir ons kerk wees. En gee dat ons as gemeente, hier in Meyerton, die troue liefde sal uitdra en daarvan sal getuig, in waarheid en in eenheid. Ons bid vir elkeen Here wat swaar kry. Vir elkeen Here wat wroeg. U ken ons harte. U weet wat daarin steek. Elkeen van ons omstandighede is aan U bekend. Ons trane is nie verberg voor U nie.
gee uitkomst, gee rustigheid, zodat ons werkelijk mag rust vind bij u altaren, bij u inzettingen, hoe u zaken rug en bestuur. Dat ons aan hierdie rust ook aan mekaar sal verkondig. Ons dankie vir blydskap, Here, dat ons te midde van swaarkry en pandemie en krisisse nog mag ervaar, u is goed. En ons bid, Here, ook vir hulle van wie hierdie blydskap ontwijk het, vir hulle wat depressief is, wat hartseer is, wat dag en nacht in droefheid gehul is, gee dat hulle mag ervaar, buiten u is daar niks goeds nie. En in u werk alleen vind ons vreugde en blijdschap. U maak ons blij, Here, omdat u so groot en sterk is. Die heil wat u voor ons bewerk het in Christus is heerlijk en kan door omstandighede nie van ons al weggeneem word nie. Ook nie door siekte nie. Daarom bid ons vir hulle wat siek is. In besonder ons sister Jelyn, wat die afgelope tyd baie swaar kry, die lichaam wat besig is om al hoe meer in te gee, gee dat haar gees mag sterk wees in hierdie tyd deur die gees, sodat sy self op die siekbed kan getuig van die wonderlike werk wat u vir haar ook geskenk het in Christus Jesus. Ons bid saam met broeder Martin en broeder Hanu, Here, waar ma en oma nou siek is, maak hulle ook krachtig in die Here, dat hulle sal bly vertrou, dat ons enigste troos in lewe en in dood, met lichaam en siel, is dat ons aan u behoort, en dat niks dit kan breek nie. U het ons gekoop met die kostbare bloed van u seun, Jesus Christus, sodat ons kan getuig en bely, geen haar sal van ons kop afval nie, behalwe as het u wil is, en dat alles inderdaad tot ons saligheid moet geskied. Gee, Here, dat ons in hierdie belydenis vertroosting mag vind. Open ons ore vir die verkondiging van die woord, want in die woord mag ons smaak dat u is goed en heilig. Gee dat die woord vurig in ons sal brand, en dat ons ware gesante disipels sal wees, om u te verheerlik. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Kom ons bring ons self voor deur saam te sing uit Psalm 36 oor die goedheid van die Here. Van al wat leef is, u die bron, van alle licht, die ewige son wat afstraal in ons oë, die goedheid van die Here wat ons eindelijk verblind, ons kan nie eers dit ten volle raak sien nie, ons kan dit nie ten volle begryp nie. En dan bid ons, Here, laat u reg en goedheid wees, oor wie op reg u ken en vrees en steen op u vermoë. Laat trotse voet my nooit vertrap, nog bose hand en ballingskap my dwing om rond te swerwe. Daar val die werkers van die kwaad vir altyd in 'n jammer staat waarin hulle magteloos sterwe. Psalm 36 vers 2 en 3. Kobus, kan hom dalk net nog so 'n bietjie harder sit dat ons die tempo kan hoor asseblief.
Die woord van die Here gaan vanochtend tot ons kom uit Deuteronomium 33 vers 26 tot 29. Dan gaan ons verder met ons focus uit Psalm 90 die 14e en die 15e verse. Ons gaan beide gedeeltes saam lees uit die 33-53 vertaling. In Deuteronomium 30 kry ons die agtergrond van hierdie gedeelte is Moses wat besig om die 12 stamme van Israël te seën net voordat hulle intrek in die beloofde land Kanaan in. So ons lees van 12 seëninge wat uitgespreek word oor die 12 seuns van die stam van Israël. Jy kan gerus die hele gedeelte gaan lees, dit is besonders die inhoud van hierdie seën wat Moses oor Israël uitspreek. En dan vers 26 sluit Moses af om aan Israël een besondere zaak te openbaar. En ons gaan dit saam lees, of ons gaan daarop focus althans in die prediking. En in vers 26 lees ons van Jesurun. Jesurun is een ander naam voor Jerusalem of Israël. Niemand is daar soos God oor Jesurun, wat oor die hemel rei as jou hulp en oor die wolke in sy hoogheid. Die ewige God is een woning en onder ewige arms en hy het die vijand voor jou uit verdrywen gesê, verdelg. So het Israël dan veilig gaan woon die bron van Jacob en afsondering in een land van koring en mos, ja sy hemel laat dou afdrup. Welgelukzalig is jy, o Israël, wees soos jy, een volk wat die Here verlos is, die skuld van jou hulp en wat die swaard van jou hoogheid is, zodat je vijanden jullie al kruipende aan jou onderwerp, maar jij zal op hulle hoogte stap. Specifiek vers 29, welgelukzalig is jij, o Israël. Dan gaan ons verder saam lees, Psalm 90, verse 14 en 15, wat ook die focus is van ons prediking, die tweede en derde bede van Moses. Versadig ons in die more met die goedertierenheid, zodat ons kan hebel en blij wees in al ons dae. Maak ons blij na die dae waarin u in ons verdruk het, na die jaren waarin ons onheil gesien het. Geliefdes in onze Heer Jesus Christus, om blij te wees, is een besondere gave uit die hand van die Heer. Nou praat ons net van vinnige blijdschap wat uitgedoof kan worden nie. Ons praat van eeuwige blijdschap wat vast is in Jezus Christus. Blijk om skaars te raak in die samenleving. De sikkel om blijdschap te kan ervaar. Die samenleving, sy geestesgezondheid is bezig om te verbrokkel. Ons sê dit vir mekaar, dit gaan goed, maar, dat is altijd die maar, nie waar nie. Dat is altijd iets wat hak, iets wat veroorzaak dat levensblijdskap nooit tot volle verwerkeliking kan kom nie. Ons sien, hoe poog mense om hierdie blijdskap te bereik, van selfhelpboeken om in 10 stappen geluk in die leven te vinden, tot een aardige onskriftuurlijke goed soos yoga en meditatie. Die voorspoedstheologie kom stel dat het Godse wil is dat jy altijd gelukkig moet wees en aan geluk koppel hulle positieve aardsomstandighede, financieel, gezondheid, moet het net goed gaan. Ons moet het net van God vereis, sê hulle. Die Here staan gereed om elkeen te bedien wat het soek. So is die soeke na blijvende geluk en blijdskap. Iets waarna die mens verlang deur die eeuwe heen. Ons verlang self daarna nie waar nie. Ons wil self gelukkig wees. Ons wil self bly wees. Vir ons as gelowiges kom antwoord die skrif vandag 2 duidelike vrae. Wat leer die skrif is heerlijke, blijvende blijdskap. En natuurlijk die tweede vraag, waar kry ons hierdie blijdskap? Wat baie duidelijk voor ons in die skrif uitstaan, is dat hierdie blijdskap, hierdie geluk, is nie 'n keuse nie.
soos wat sommige mense dit stel nie. Dit is onmoontlik, broers en sisters. Die dorings en distels wat die sondeval oor die aarde uitgesprei het, verstik hierdie keuse van blydskap. Dit self het in ons lewe gebreek. In ons lewens, in ons omstandighede, is daar altyd iets wat ons blydskap gaan uitdoof, gaan breek. Dit is juist hoekom Psalm 90 ons kom leer oor hierdie saak, en het leer ons om oor hierdie saak te bid, en die saak van die gelowiges se blydskap reg te verstaan. Geliefdes, ek verkondig aan julle die tweede en die derde bede van Moses in Psalm 90, die kerkse gebed om die goedertierenheid van die Here. Twee sake staan vir ons uit, die kerkse begeerte in hierdie gebed, as ook die kerkse verwagting in hierdie gebed. Nou die tweede en die derde bede van Moses verduidelik vir ons lewensblydskap, lewensvreugde, op 'n baie besondere manier. In die Psalm 90 is die digter besig om te bid en te vra dat die Here sy verbondsbelofte sal vervul wat hy aan Israel as volk gemaak het. Ons sal onthou, ons het die konteks gehoor, in hierdie, tot op hierdie punt in Psalm 90 is die volk nog al vir 40 jaar besig om deur die woestyn te trek, omdat hulle getwyfel het dat die Here werklik Kanaan vir hulle sal gee. En in die 13 en 14 lees ons, hulle het beangs geraak, hulle blydskap was gebreek, toe hulle die Kanaan nie te sien. Groot, sterk mense, 'n vooruitstrevende nasie. Israel was 'n volk wat nou net uit ballingskap, althans uit slavernij uitgekom het. Hulle het niks gehad nie. Hoe moet hierdie volkie nou hierdie magtige volk oorwin? Gou vergeet hulle wat die Here in die begin van sy wet aan hulle openbaar. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die plek van slavernij uitgelei het. Daar is 'n rede hoekom die Here sy wet met hierdie woorde begin. Die volk moet onthou. Hulle moet onthou wie God is en wat God vir hulle gedoen het. In hierdie woorde waarmee God die wet begin, word sy goedertierenheid alreeds op 'n besondere manier aan ons geopenbaar. Dit is dan die tweede bede waarvan ons lees in vers 14. Versadig ons in die môre met u goedertierenheid. Goedertierenheid, dit is 'n term wat die inhoud van God se verbond en die rede waarom God 'n verbond het met sy volk baie mooi saamvat. Dit gaan oor God se liefde en sy goedheid vir sy uitverkore volk in die oortreffende trap. Hierdie liefde en goedheid is die rede waarom God sy volk koester en bewaar, ten spyte van die volk se wantroue, ten spyte van hulle sonde, stort God sy goedertierenheid oor sy volk uit. Moses bid dan in die tweede bede dat die Here hulle moet versadig met sy goedertierenheid. Versadig. Dit is 'n baie interessante woord wat ons hier in die Hebreëus kry. Hierdie woord druk die nood van die volk uit. Letterlik vertaal, dit is 'n begeerte om hongerpyne stil te maak, soos wat 'n honger en dors mens smag om net kos te kry, hulle begeer net kos en water. Versadig ons. Die gelowige se digter se begeerte is egter nie gerig op die aardse nie, maar sy begeerte word gerig op die verbondsbeloftes van die Here. En die verbondsbeloftes van die Here, broers en susters, is 'n saak wat ons mag begeer. Dit is nie oortreding van die 10de gebod nie. In Johannes 14 vers 13 lees ons, daar sê Christus, en wat julle ook al in my naam mag vra, sal ek doen, sodat die Vader in die Seun verheerlik kan word. Hierdie woordjie alles wat Christus sê, beteken dit nie dat die Here ons aardse begeertes sal bevredig nie. Die klem val op in my naam vra. Alles wat God in sy verbond aan ons beloof, dit mag ons vra. Daarna mag ons hunker. Ons is honger en dors daarna. Die goedheid en liefde van die Here wat sy volk dra deur angs en nood,
Dit moet ons verlangen wees. Dit moet ons begeerte wees. Die goedheid van die Here. Dit is die almacht van die Here wat hom in staat stel om sy volk vast te hou in hierdie trek toch deur die woestijn, in hulle angst en in hulle nood. Die liefde van die Here, sy onvoorwaardelike liefde, wat die drijfveer is, waarom hy homself aan hierdie volk wat sondig is, wat wantrouwig is, bly verbind. Dit is die genadegawe, die goedertierenheid van die Here, wat hy in sy verbond aan sy volk skenk. Sy alomteenwoordige en eeuwigdurende krag en liefde, wat hy nooit sal wyk nie. Nou, in Deuteronomium 33 sien ons dat die goedertierenheid van die Here nie gewyk het oor sy volk nie. Eindelijk staan die volk in Kanaan en Moses besing weer die goedheid van die Here. Hulle staan op die voorstoep van Kanaan. Ons sien in Psalm 90 bid die digter om die goedertierenheid van die Here. In Deuteronomium 33 prys die psalmdigter Moses die Here vir sy goedertierenheid, vir hierdie gawe wat die Here vir hom gegee het. Niemand is daar soos u, soos God o Jerusalem, wat oor die hemel ry as jou hulp en oor die wolke in sy hoogheid. Die inhoud van Moses se gebed in Psalm 90 vers 14 en die verklaring dat sy gebed verhoor is in Deuteronomium 33 openbaar wie God is en wat hy doen. Hy is God. Hy is getrou. Vir die kerk van die Nuwe Testament neem die saak van gebed en belofte van 'n uitverkore land natuurlik 'n ander dimensie in. Ons staan nie met ons voete op die drempel van 'n aardse Kanaan nie. Ons staan in die volle verwagting van die ewige koninkryk van Christus. En as ek heen gegaan het en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is, sê Christus in Johannes 14 vers 3. Ons as kerk van Christus is op die pad na die ewige heerlikheid van Christus toe, nie 'n aardse koninkryk nie. In lyn hiermee, in lyn met hierdie gedagte, skryf die apostel in 2 Korintiërs 4 vers 17, want ons ligte verdrukking wat vir 'n oomblik is, bewerk vir ons alles oortreffende ewige gewig van heerlikheid. Die krag en liefde van die Here, soos wat hy dit openbaar in Psalm 90, bly nog binne in sy verbond staan. Hierdie selfde begeerte van Moses, dieselfde antwoord, dieselfde uitkoms, word deur die verbond van die Here nog steeds geskenk. Versadig ons in die môre met u goedertierenheid. Hierdie gebed bly nog steeds die begeerte van die kerk in ons afwagting op die ewige koninkryk van Christus. Ons begeer, broers en susters, na die volheid van God se liefde en sy krag. Ons begeer dit, want hy openbaar dit in sy verbond aan ons. Ons mag, hy skenk dit. Veral in hierdie tye waarin ons tans lewe. COVID het vir ons 'n dure les geleer. Aardse dinge vergaan. Omstandighede verander so. God se verbond bly ewig. Daarom is God se goedertierenheid ook ewig. God se krag word aan ons in Christus geopenbaar, deurdat hy die dood oorwin het en ons van ons sonde vrygemaak het. God se liefde word in Christus geopenbaar, dat hy juist sy seun gestuur het vir hierdie doel. In die eenmalige offerwerk van Christus bly die goedertierenheid van die Here nog steeds ewig staan oor sy kerk. En op grond van die ewige goedertierenheid van die Here bely die kerk ook dan hulle verwagting in die Here. Hierdie gedagte bring ons dan by die verdere inhoud van die tweede en derde bede van Psalm 90. In vers 14 gaan die digter verder, versadig ons in die môre met u goedertierenheid, sodat ons kan jubel en bly wees al ons dae. Hier kom die praktyk van God se goedertierenheid aan ons. Hoekom ons dit eers moet verstaan voordat ons dit kan ervaar. Die woord sodat in vers 14 gee vir ons die rede hoekom die psalmdigter bid sodat hy die goedertierenheid van die Here kan ervaar.
Dit betekent niet, dit betekent glad niet dat die dichter nou bid met bijbedoelingen niet. Skenk kan ons die kracht en liefde, zodat ons leven lekkerder kan wees op aarde niet. Eerder erken die Heere, of althans die dichter in hierdie woordkie sodat, dat daar buiten die Heere se verhouding met zijn volk, geen blijdschap kan wees nie. Jubel en blij wees, om te jubel is actieve daad. Blij wees is een levensingesteldheid. Ons vraag, broers en zusters, om die goede tierenheid van die Heere, ons begeer daarna, zodat ons om kan prijs. Dit is hoekom. Zodat ons kan jubel en blij wees. Recht hierdie psalms, kry ons die opdracht om die Heere te prijs. Psalm 63 vers 3, want die goede tierenheid is beter as die lewe. Hoor hoe erken die psalmdichter hierso, die goedheid en die liefde is voor mij baie beter as my eie aardse lewe. Dan sê hy, my lippe moet die prijs. Die eerste verwachting wat die goede tierenheid van die Heere by sy gelovige kinders skep, is dat ons sal jubel. Om die Heere te prijs, is die doel waarvoor God ons geskapen het. Hierin sien ons sy genade, dat God sy goedertierenheid vir ons as inhoud gee, zodat ons om kan prijs. Hy gee vir ons rede om om te prijs. Christus openbaar hierdie doel ook in Matteus 11 vers 25, ek loof u Vader, Heere van die hemel en die aarde, dat u hierdie dinge verberg het vir wyse en verstandige mense, en dat aan kinderkies geopenbaar het. Hier loof Christus self, saam met die Vader, dat hy homself aan sy kinders verbind het. Verder in die gedeelte sê Christus, kom na my toe, allemaal wat vermoeid en belas is. Ek sal julle rus gee. Rus deur die goedheid en die liefde van die Heere. Hy bly ewig ons Vader. Die uitleving van ons levensdoel, broers en sisters, kweek dan verder een besondere gesindheid. Omdat ons kan jubel, daarom kan ons blij wees. Blijdskap wat nie gekoppel is met wat met ons op aarde gebeur nie, maar blijdskap wat gekoppel is aan dit wat die Heere vir ons gedoen het. Daarom verklaar Moses in Deuteronomium 33 vers 29, welgelukzalig is jy, o Israel, wie is soos jy? Een volk wat die Heere verlos is, die skuld van jou hulp en wat die swaard van jou hoogheid is. Twee besondere concepte, die goedertierenheid van die Heere en welgelukzalig, gelukkig en geseend in die oortreffende trap. Hierdie woord beskryf ware blijdskap wat vloei vanuit die goedertierenheid van die Heere, gelukkig en geseend. Hoekom is die volk so gelukkig en geseend? Aangezien die Heere self hulle verlos het. Maak nie saak wat hulle omstandighede is nie, maak nie saak hoe lang hulle nou deur die woestijn trek nie, maak nie saak wat er uitdagings hulle nog in die gezicht staar met die beloofde land Kana nie. Hulle is wel gelukzalig. Moses fokus die aandag van die volk op die besondere werk wat die Heere in hulle lewe kweek. En hierdie werk van die Heere kweek blijdskap. In Psalm 90 vers 14 en 15 bid Moses dat die Heere aan sy volk blijdskap moet skenk. En in Deuteronomium 33 verklaar hy weer, die volk is gelukkig, die volk is geseend. Die Heere het hulle deur die woestijn gelei. Hulle ontvang nou die erfdeel wat die Heere aan Abraham, Isaac en Jacob beloof het. Die feit dat God sy verbondsbeloftes volbring, is die rede waarom die volk kan bly wees. Hierdie blydskap, broers en susters, was nie 'n keuse vir die volk nie. Hulle het nie self besluit, ons is nou gelukkig en geseend nie. Dit is die openbaring, dit is die gevolg van God se genade en sy liefde vir sy volk. So word die kerk van Christus, ons wat vandag hier sit, geroep om bly te wees in die Heere. Verbly julle altyd in die Heere, ek herhaal, verbly julle, sê Paulus in Filippense 4 vers 4.
In vers 5 gee hy die rede hoekom ons kan bly wees, die Here is nabij. Die nabijheid van die Here is een verdere uitvloeisel van sy goedertierenheid. Die Here is nabij die volk vir wie hy lief is. So lees ons op Psalm 145 en hy is goed vir hulle. Ons blydskap, ons as gelowiges se blydskap, berus geheel en al op die werk van Christus. In Deuteronomium 33 vers 29 praat Moses van die verlossing van die volk. Natuurlijk verwijs hy na die verlossing uit Egypte land, Godse verlossing uit die hand van die volkse vijanden wat rondom hulle was, gedurende hulle swerftocht deur die woestijn. Vir die kerk van die Nieuwe Testament, vir ons, is hier die gedachte van verlossing nog groter, nog voller. Ewige verlossing. Verlossing waardoor ons die gerechtigheid van God verkry, omdat Christus hier die gerechtigheid aan ons geskenk het, deur sy offerwerk. Deur Christus se geregtigheid staan ons volmaak voor die Here. Dit is wat geregtigheid beteken, nie deur ons eie werk nie, nie omdat ons so goed is nie, omdat Christus dit aan ons skenk. En niks of niemand kan hierdie beeld skenk nie. Paulus beklemtoon in Romeine 4 vers 7 wat die grootste blydskap en seën is wat ons in hierdie lewe as kerk van Christus kan ervaar. Welgeluksalig is hulle wie se ongeregtigheid vergewe en wie se sondes bedek is. Weereens sien ons, hierdie blydskap, waarvan ons lees in Psalm 90, is nie 'n keuse nie. Dit is 'n gawe, dit word deur God in Christus aan ons geskenk. Dit word deur die Heilige Gees binne in ons bewerk, wanneer ons die Here elke dag, elke Sondag beter en beter leer ken, wanneer ons elke dag lees en luister, wat het Christus vir ons gedoen? Dan stuig ons geloof bo ons omstandighede uit. Dan word blydskap nie net 'n gevoel nie, dit is 'n ingesteldheid. Dit is lewensvreugde waarmee ons die Here kan jubel en prys. Godse verbondsverhouding in Christus met ons as sy kerk maak ons bly. En ons mag verwag dat hierdie blydskap ewig sal wees. Ons verwagting is nie eise wat ons aan die Here stel nie. Ons kan nooit 'n eis aan die Here stel nie. Dit is vertroue. Ons verwag dat ons sal bly wees want ons vertrou in die Here omdat hy hierdie blydskap aan ons geskenk het. Die Here het ons versadig deur Christus met sy goedertierenheid. Grootste versadiging van goedertierenheid sal ons nooit kry behalwe in Christus nie. Ons kan bly wees. Ons kan jubel, broers en susters. Die Here doen dit nog steeds en eerstens tot sy eer. Hy skenk goedertierenheid sodat ons daarop kan reageer, sodat hy homself aan ons kan bekend maak. Waarom bid ons dan vir die goedertierenheid van die Here? Die goedertierenheid van die Here is ewig. Dit is nie aan ons sondige bestaan gekoppel nie. Die goedertierenheid van die Here is ook nie gekoppel aan ons omstandighede nie. Dit beteken die goedertierenheid van die Here styg bo tyd en ruimte uit. Dit is 'n hemelse gawe wat die Vader hier op aarde uitstort. Daarom bring die goedertierenheid van die Here ons tot blydskap. Dit is die inhoud dat ons God sal jubel en bly wees. Ons wil bly wees, ons moet bly wees, nie om ons eie onthaalwe nie, maar sodat God deur ons blydskap verheerlik en geëer kan word. Dit is hoekom die Here hemelse blydskap aan ons skenk. Dit is hoekom ons as kerk van Christus dit mag verwag. Hoe genadig en heerlik is die ewige God en Vader van ons Here Jesus Christus nie? Hy skenk aan ons wat nodig is, sodat ons kan jubel, sodat ons bly kan wees. Ons moet fokus. Wees bly, kerk van Christus. Dit is 'n opdrag. Jubel, volk van God. Die Here vereis dit. Hoekom? Vervul hierdeur die verbondseis van die Here om bly te wees. So kom ons lewe tot volle betekenis. Blydskap wat alleen te vinde is
in die offerwerk en genade van onze Heere Jezus Christus. Amen. Kom ons sing saam uit Psalm 90. Ons sing die 8ste vers. Dis juist die vers van ons fokus. En als die leed van jaren uitgelei is, verkoek ons vroeg wanneer die dag, wanneer die nacht voorbij is. Ach, skenk ons Heer die blijk van welbeha, verblij ons na die smart van al ons daag, en na die zwaarte van die zware proef, waarmee u ons wou tuchtig en bedroef. Psalm 90, die 8ste vers. Ons hemelse Vader, Heere, ons loof en ons dank U, dat ons U kan prijs. Dat ons kan blij wees in U, Heere. Blijdskap wat gekoppel is aan U. Blijdskap wat U net in hierdie lewe ervaar gaan word nie, maar ook in die lewe hierna. Blijdskap wat dood en siekte en smart nie van ons kan ontneem nie. Ach, Heere, stuur die Gees, dat hy ons sal dra hierin, deurdat hy in ons sal werk, wanneer ons die woord lees, om die beter te leer ken, wanneer ons hier by mekaar is vir eredienst, wanneer die woord oorals reg oor die wereld verkondig word, deur die dienaars, U alleen maak ons bly, ja ons jubel tot die eer, want die naam is troue Heer, vir die volk tot troos naarby, wat ook al wankel, deur U hand bly die aarde in vaste stand. Dra ons dan deur hierdie week. Gee dat ons met blydskap mag ingaan om ons dienswerk te verrig. Dra ons in die uitdagings. Gee dat uitdagings ons sal laat vlug na U toe. Want by U alleen is krag en sterkte te vind. Maak ons wijs in die uitvoering van ons dienswerk, zodat U daardoor verheerlik kan word, en ons ook ware getuies kan wees van U besondere genade in ons leven. Gaan ook met elkeen Here wat in hierdie week baie take het om te doen, by wie dit sleg gaan by die werk, wat bekommerd is oor ons aardse omstandighede, skenk ons dagelikse brood, en gee dat ons mag berus, U sal versorg, op die tyd en op die manier wat U daarvoor bepaal het. Heere, gee dat ons sal lewe om U te loof, in Christus se naam bid ons dit. Amen. Psalm 66, se lofpsalm. Ons mag die Heere loof, broers en susters, met verse 4 en verse 8. Laat aardse volke en wereldmagte vir Israel God, Israels God, die hulle lofstang hoor, want hy het nie in lydensnagte ons voet laat uitgly die spoor, hy het ons in vergange tye, o Heer, getuchtig en bedroef,
en ons gelouter dier die leie, net silwer dier die vuur beproef. Psalm 66 verse 4 en 8 in slotte.